I'm undone by the goodness of the Lord. I'm restored and made right. He's got a hold of my life. I've got Jesus. How could I want more? Let's sing it again. I'm undone by the mercy of Jesus. I'm undone by the goodness of the Lord. I'm restored and made right. He's got a hold of my life. I've got Jesus. How could I want more? Thank you, Lord, that we have you, Jesus. We have you, Jesus. We have you, Jesus. The Lord is my shepherd, I shall not want. In green pastures he makes me lie down. He restores my soul and leads me on for his name, for his great name. And surely goodness, surely mercy is right. Your house forever.
ons loof nie. Gemeente, wil nie vir 'n oomblik net saam toe soos wat ons nou gesing en verklaar het, I will bless your holy name. Wil nie net vir 'n oomblik die stem verhef, die Here se naam op jou lippe neem en sy naam groot maak, want hy alleen is waardig om aanbid te word. Hy alleen is koning van die konings en Here van die leerskare. Ons loof U, Here. Ons loof U, Jesus. Ons loof U, Here. Dankie Vader dat ons vanaand kan weet U is vir ons. Here, dankie dat U vir ons 'n feesmaal voorberei. Dankie Vader dat het nie saak maak waar deur ons gaan nie. Here, U is altyd met ons. Here, U woord sê U sal ons nooit begewe, nooit verlaat nie, Here. U sal ons nie laat rooi word van skaamte nie, Here. As U vir ons is, wie of wat kan teen ons wees? En Here, vanaand is dit ons uitroep. Here, ons wil U naam kom verheerlik. Here, ons wil U naam kom groot maak, want U alleen is waardig om alle lof, alle eer en alle ontbidding te ontvang. En Here, saam met dit wil ons ons liefde net vir U kom verklaar vanaand. Here, ons het U so lief. En dankie Vader dat ons vanaand kan weet U is teenwoordig. Heilige Gees, dankie vir U nabyheid. Heilige Gees, dankie dat U hier teenwoordig is vanaand. Here, ek bid vanaand dat U harte sal kom voorberei. Here, mag U by elke een vanaand kom stil staan. Here, U ken elke een se hart vanaand. Here, U weet waar elke een van ons trek. En Here, U alleen kan die behoefte vanaand kom aanspreek. En Here, ek kom verklaar vanaand met diepe afhanklikheid van U. Want ek weet, Here, sonder U Gees, sonder U teenwoordigheid, Here, mag dit miskien net 'n mooi praatjie wees. Maar Here, U Gees gee dit lewe. U Gees maak dat dit lewendig word binne in ons. En Here, mag die woord vanaand soos 'n tweesnydende swaard wees wat tussen murg en been indring. En Here, mag ons vanaand iets van U hart leer. Mag ons vanaand iets leer van U stem. Ons eer U vanaand in Jesus se kosbare naam. Amen. Amen. Dankie geliefdes, jy is welkom om 'n sitplek te neem. Dankie aanbiddingsspan. Ek wil jou vanaand graag 'n vraag vra. En wie van julle was al ooit in 'n situasie waar dit verskriklik stil was? Okay. As ek 2 sekondes te lang gaan stil bly, nie iets gaan sê nie, gaan dit begin ongemaklik word hier binne. Stilte is vir ons as mens awkward. Dit is vir ons vreemd, ons hou nie daarvan nie. Wie van julle het al ooit so met iemand vasgesit dat daar so 'n doodse stilte in die huis regeer? Ek wil nie eers sê daar's 'n vibe nie, daar's so 'n stilte. Dit laat my dink aan hierdie nuutgetroude paartjie. Ek moet nou baie versigtig wees wat ek sê. Maar hierdie man sit so by sy vriende en hulle gesels 'n bietjie en hulle vra vir hom, "En hoe's die huwelik?" Hy sê, "Nee, dis great, dis lekker." En hulle vra vir hom, "En luister die broer, eet jy darm?" Hy sê, "Ja, kry ten minste een keer 'n week 'n buffet ete." En hierdie vriende van hom is verskriklik beïndruk. En so na rukkie wat hy stil gebly het, sê vir hulle, "Maar hy hou nou nie meer regtig baie van hierdie buffet ete nie. Want hy kry dit gewoonlik as hy klaar baklei het. 'N warm tong en 'n koue bout." En hoeveel keer van ons, hoeveel keer word ons, voel dit vir ons, ons word geïgnoreer. Ons kry die silent treatment. Wie hou van silent treatment? Niemand nie, want dit is awkward. Dit is nie eers van, dis nie lekker nie, dis awkward. En vanaand wil ek graag met u gesels rondom die gedagte, wanneer God stil is. Wanneer God stil is. Wie van julle het al ooit gevoel God is stil in jou situasie? Wie van julle het al ooit gevoel die Here praat nie,
Dis die tyd want ek hom die nodigste het en hy is net tjoep stil. Baie keer beleef ons stilte in baie opsigte. Byvoorbeeld, wanneer ons oefen, wil ons musiekie om na te luister. Wanneer ons iets kreatiefs doen, wil ons iets sê om na te luister. Selfs wanneer jy in die kar is, wil jy iets sê om na te luister, want ons hou nie van stilte nie. Partykeer hoe harder, hoe beter. En my vraag vanavond aan elkeen wat na my luister is, wat doen ek wanneer het begin stil word rondom my? Wat doen ek wanneer het begin stil word rondom my? En is ons vandag so besig dat ons nie eens agterkom wanneer God stil word in ons lewens nie? Ons is so gejaagd, ons is so besig met ons alledaagse lewe, ons besef nie dat al hierdie klanke waarna ons luister, God uitdoof nie. En baie keer gaan ons deur 'n storm en ons vra, waar is God? Maar ons lewe so dat ons God se stem ignoreer en uitdoof. En ongelukkig hoor ons dan nie eers meer wanneer hy praat nie. En God word vir ons stil en ons weet nie aldag hoekom nie. Nou wil ek graag net 'n paar scenario's skep oor hoe lyk dit in ons lewens wanneer God stil is. Onder andere, ons mag miskien bid en vra vir die Here vir leiding. Ons het miskien 'n besluit wat ons moet maak en het voel vir ons die Here antwoord ons net glad nie. Miskien mag dit wees jy het 'n siektetoestand in jou liggaam en hoe meer jy bid en hoe meer jy vra vir die Here om jou aan te raak en jou gesond te maak, voel dit vir jou al hoe erger word dit. Dieselfde tyd ook miskien mag jy finansiële uitdagings en hoe meer jy vra vir die Here om vir jou deur te breek en deur te kom, is dit asof dit tighter gaan. Miskien mag dit jou kinders wees wat besig is om afvallig te raak. Hoe meer jy bid vir hulle, is dit asof hulle al verder en verder en verder van die pad af gaan. Of in die wêreld in. En ons verstaan nie aldag hierdie goed nie. Ons verstaan nie aldag hoekom dit so gebeur nie. En vanaand wil ek graag met u gesels rondom dit. En het wil vir my voorkom dat dit is die stilste wanneer ons God die nodigste het. En ons het al gehoor, die onderwyser is die stilste wanneer ons eksamen skryf. Dit is so. Maar ek glo daar is 'n paar ander redes ook hoekom God stil is in ons lewens. En ek bid vanaand dat dit wat ek met jou gaan deel vanaand, die Bybelse beginsels oor hoekom God stil is en hoe ons kan reageer daarop, dat dit vir jou sal toerus om moeilike situasies te hanteer vir wanneer God in jou lewe stil is. Die vraag is dan, hoekom is God stil? Hoekom is God stil? As hy dan omgee, as hy dan lief is vir my, as ek sy kind is, as hy verhouding met my wil hê, hoekom is God stil? En ek wil hê ons moet so lank gaan asseblief na Johannes 11 vers 1 tot 15. En ek glo dit sal vir ons 'n praktiese voorbeeld uit die woord van die Here wees van wat dit beteken wanneer God stil is en hoekom hy stil is. Ek lees vir ons uit die Nuwe Lewende Vertaling uit van vers 11 vers 1. 'n Sekere man met die naam Lazarus was siek. Hy was van Betania, die tuisdorpie van Maria en haar suster Martha. Dit was Maria wat die Here met aromatiese olie gesalf het en toe sy voete met haar hare afgedroog het. Dit is haar broer Lazarus wat siek was. Die susters het toe iemand na Jesus toe gestuur om te sê, Here, kyk, hy vir wie u lief is, is siek. Jesus het die boodskap gehoor en gesê, hierdie siekte gaan nie op die dood uitloop nie, maar vind plaas om die heerlikheid van God sigbaar te maak, sodat die seun van God daardeur verheerlik kan word. Jesus was lief vir Martha, haar suster, en vir Lazarus. Toe Jesus gehoor het dat Lazarus siek is, het hy nog 2 dae oorgebly op die plek waar hy was. Eers hierna het hy vir sy disippels gesê, laat ons weer 'n keer Judea toe gaan. Die disippels sê toe vir Jesus, Rabbi, laas vir die jode daar u nog stenig en u gaan weer soontoe? Jesus het geantwoord, is daar nie 12 werksure gedurende 'n dag nie? As iemand in die daglig rondloop, struikel hy nie, omdat hy die lig van die wêreld sien. As iemand egter in die nag rondloop, struikel hy maklik, omdat hy nie lig het nie. Hierdie ding het Jesus gesê en daarna bygevoeg,
Ons vriend Lazarus slaap, maar ek gaan om hem wakker te maak. Die disciples het vir Jesus gesê, meneer, as hy slaap, sal hy homself gesond word. Dit klink amper vir my soos 'n klomp tieners wat die om Jesus gesit het. Los hom net dat hy nog bietjie slaap. Vers 13, Jesus het Lazarus se dood bedoel, maar hulle het gedink hy praat van die natuurlike slaap. Toe sê Jesus reguit vir hulle, Lazarus is dood. Maar terwille van julle is ek bly dat ek nie daar was nie, sodat julle kan glo. Laat ons dan na hom toe gaan. En hier vind ons 'n baie goeie voorbeeld van hoe dit lyk wanneer God in ons lewens stil is. Daar was 'n situasie. Lazarus was siek. Die susters roep na Jesus. Hulle stuur iemand na Jesus toe om vir hom te sê, Here, onthou, die een vir wie u lief is, is siek. En Jesus van, okay. Hierdie siekte sal nie uitloop op die dood nie. Ons sien nie, Jesus het geweet van beter. Hy het geweet wat sou kom. Hy het geweet dat God verheerlik sou word daardeur. En die skrif sê selfs dat Jesus 2 dae langer op dieselfde plek gebly het in plaas daarvan om na Lazarus toe te gegaan het. En hoeveel keer wanneer so iets met ons gebeur, dink ons by onsself, God moet onmiddellik iets doen. Onmiddellik. Here, ek het nou gebid. Dis soos hierdie paai wat ek in die microwave gesit het en ewe skielik moet hy warm wees en dan verbrand jy jou mond. Ons verwag baie keer dat God onmiddellik moet optree sodra ons vra. Sodra ons bid, sodra ek kerk toe gaan, sodra ek my Bybel lees, het God nodig om onmiddellik iets te doen. Hy hoef nie. Openbaring 8 vers 1. As jy by Genesis is, is jy nog te ver weg. Openbaring 8 vers 1. Sê die volgende, net om vir julle te wys dat die Here se tyd is sy tyd. En as hy besluit het om stil te wees, dan is hy stil. Toe die lam die seemde seel oopbreek, het daar stilte in die hemel neergedaal. Ongeveer 1/2 uur lank. Wie van ons gaan in stilte vir 1/2 uur lank kan net stil wees? My kop sal met my weghardloop. Ek sal nie kan stil sit net vir 1/2 uur en aan niks dink nie. Ek weet mans, ons het soos 'n nothing box. En as jy eers daarin is, dan is dit moeilik. Dis dan wanneer jy buffet eet kry. Maar wanneer God besluit het om stil te wees vir 'n rede, is hy stil. En stilte is 'n Bybelse beginsel. Wie onthou wat staan in Exodus? Wees stil en weet dat ek God is. Daar is 'n ding rondom dit van stilte. En stilte is eintlik 'n Bybelse beginsel. So wat is die rede dat God stil is? En ek wil vanaand by 5 punte stil staan. Ek gaan nie vreeslik lank by dit stil staan nie. Die eerste rede hoekom God stil is, is omdat hy goed is vir ons. God is goed vir ons baie keer wanneer hy vir ons stil is. Nou kan jy vir my vra, maar hoe op dese aarde is dit moontlik? Ek het nodig dat die Here vir my deurkom. Ek het nodig dat hy vir my wonderwerk doen. Nou is hy stil. Nou sê hy vir my dis omdat hy goed is vir my. Waarvan praat jy? Jou kouse gerook. Sien, God is vir ons goed wanneer hy stil is. Omdat sonde skeiding bring tussen ons en hom. En hierdie sonde doof baie keer sy stem uit. En wanneer hy stil is, begin ek en jy besef, hoorie, God is stil, daar is iets fout. En hy staan vir ons goed in hierdie manier, dat het iets in ons aanwakker om God weer te soek. Om na hom toe te hardloop, om soos 'n kind te wees, soos die verlore seun, om terug te hardloop na die Vader toe, by sy voete neer te kan val. God is vir ons goed wanneer hy stil is, want ons vind weer ons eerste liefde. Ons vind dan weer vir God.
Jakobus 4 vers 8 sê, nader tot mij en ik zal tot jou nader. Kom nader aan God en hij zal nader aan jullie komen. Was jullie handen van die zonde wat daarin kleef. Jullie zondaars, maak jullie harte skoon. Jullie twee gezichten wat niet kan besluiten aan wie jullie getrouw wil wees nie. Jakobus het baie hard gepraat hier. Baie. Maar hij sê, nader tot God en hij zal tot jou nader. So met andere woorden, God is voor ons goed in hierdie sin dat ons weer ons eerste liefde kan vinden, dat ons weer bij die Vaderse voeten kan uitkomen, kan besef wie ons als kinders van God is. En te besef wat het betekent om zijn kinders te wees. Die beste manier baie keer vir God om ons aandacht te trekken is om stil te wees. En ek wil jy moet verstaan vanavond, die Heere is niet een of ander iets wat ons kan summon of demand of kan een lampiekie wryf en nou sê jy nie, dit is God. Die skepper van heelal. En hy besluit eerder om te onttrek en stil te worden dat ons om kan soek, as wat ons om kan summon en sê, Heere, dit is nou so. Die tweede rede is half dalk bietjie minder lekker om te hoor, maar het is net so waar. Baie keer is het als gevolg van zonde. Hoeveel keer laat ons sekere goed toe, dit kan klein goedjies wees, man, dit is ons nou rarig nie so erg nie. Maar is hierdie klein goedjies baie keer, wat Godse stem uitdoof in ons levens. Dit mag sonde wees waarvoor jy nog nie vergifnis gevra het nie, waarvan jy nog nie bekeer het nie. En God gaan nie noodwendig teenoor jou openbaar wat sy wil is vir jou, as jy constant teenoor hom rebelleer nie. Want as jy sonde toelaat in jou leven en jy vra nie vergifnis daarvoor en jy bekeer nie daarvan nie, wat beteken dit? Jy rebelleer doelbewus teen God se plan en teen sy woord. So ons het dan nodig om hier die sonde in ons levens uitgesort te krijgen, daarvan te bekeer, vergifnis te vragen daarvoor, en dan zal God met ons praat. Nou hoor my, ek sê nie vanavond elke lieve geval is so nie. Partykeer is ons harte net bietjie ver van God af. En jylle sal nou klomp ander redes hoor, hoekom God ook stil is, so dit is nie net sonde nie. So moet nou nie gaan huis toe gaan en vir die kerk kwaad toe, en sê, die mannetjie wat aan voorgestaan en gesê, ek het te veel sonde nie, dus kom ek niks van die Here hoor, en dit is nie wat ek sê nie. But if the shoe fits, trek hom dan maar aan. Die derde rede is, dat ons nie altyd gereed is, of bereid is, om Godse stem te hoor nie. En dis het taai eniekie. Want ons het baie keer hierdie gedagte, ons het hierdie idee, ons het hierdie plan, van hoe ons graag wil hê God moet vir ons deurkom. Ons wil hê die Here moet vir ons op een specifieke manier antwoord. Pastor Wiekus vertel altyd oor Godse plan, jy wil ons met Mari getrou het, nou sit jy met Sari. Maar raai wat, Mari het hoe vet hy geword na die tyd. En Jan het Jan geword. Maar op die einde van die dag het ons hierdie gedagte, ons het hierdie idee van hoe ons wil hê God moet vir ons deurkom. Ons het hierdie gedagte en idee van hoe ons wil hê God moet vir ons een wonderwerk doen. Onthou, wonderwerk is iets wat mens nie aan kan dink nie. Dit is ver meer as wat ons kon bid, dink of vra. Maar Here, my wonderwerk moet nou so lyk. 15 by 10, blauw, oranje, daai. My wonderwerk moet so lyk. Baie keer het ons hierdie gedagte, ons het hierdie idee, en God wil totaal en al iets anders te doen. En ons sit met hierdie ding, en ons is nie bereid om die actual antwoord te hoor nie. Ons is nie bereid om Godse stem te hoor vir wat het is nie, vir sy direkte plan, sy direkte doel met ons levens, sy oorspronkelike plan. Ons is nie bereid om dit te hoor aldag nie. En dan sê die Here wel, as jy nie wil hoor nie, ons kan nie vir God kwaad word, as hy stil word nie. Want baie keer, soos hy gesê het, is ons nie gereed of bereid
om te luister na wat hy wil sê nie. Die vierde ding, wanneer God stil is teenoor ons, is het ook baie keer Godse manier om vir ons iets voor te berei en hy leer ons ook om op hom te vertrou. Sien, baie keer het ons 'n konkrete ding nodig van God af om te glo. Ons voel baie keer, Here, as u hierdie ding gesê het, dan is dit reg. Maar partykeer word die Here stil sodat ons kan verstaan wat vertroue werklik is. Die vraag is dan of ons God sal vertrou in sy stilte. Het ons 'n konkrete bewys nodig dat God ons gehoor het of sal dit vir ons genoeg wees om te weet dat hy aan die stuur van ons lewens is? Dit beteken dat ek nie hoef te voel dat my gebed verhoor is nie. Meeste mense se verhouding met die Here is op gevoel gebaseer in plaas van vertroue. Ag, jy weet, vandag voel ek nie om kerk toe te gaan nie. Ag, vandag voel ek nie om die Here te dien nie. Vandag voel ek nie om my hande in die kerk op te steek nie. Vandag voel ek sommer net mif. Ons moet verstaan, ons verhouding met God hang nie van jou gevoel af nie. As dit van gevoel afhang, het was ons allemaal in die moeilikheid. Dit beteken dat ek nie hoef te voel my gebed word verhoor nie, ek het nodig om iets te sien om te glo nie. En meeste mense se geloof is in elk geval gebou op wat hulle voel en nie wat hulle glo nie. Daarom het ons nodig om vertroue op God te kweek wanneer hy stil word. Om te weet, God is in beheer. Hy is in beheer. Die vijfde en die laaste rede waar ek wil stilstaan vir 'n oomblik hoekom God stil is, is oor God ons toelaat om te leer en te onderskei tussen stemme. Weet, baie keer sal een mens hoor, weet, ek weet het nie rarig, was het die Here wat gepraat het, was het nou ek wat gepraat het, is het nou die duivel of was het my pizza van gestrand nie. Baie keer wanneer die Here stil word, leer hy ons om te kan onderskei. Hoekom weet ons die Here se stem is stil? Want ons hoor nie sy stem nie. Reg? Johannes 10 vers 27, is welkom saam met my gou soontoe te blaai asseblief. Johannes 10 vers 27. My skape luister na my stem. Ek ken hulle en hulle volg my. So met ander woorde, Jesus was besig om hier te sê, my skape ken my stem. Hulle het genoeg tyd spandeer saam met Jesus. Sy disippels, Godse kinders vandag, is veronderstel om genoeg tyd saam met hom te spandeer om sy stem te ken. So wanneer God stil word, moet ons weet hy is stil, want ons hoor nie meer sy stem nie. So met ander woorde, wanneer God stil is, leer hy ons om te kan onderskei. Dit gee ons kans om te leer om te onderskei tussen God se stem en ons eie stem en ook tussen God se stem en die leuns van die vyand. Nou maak hy goed, nou dat ek weet hoekom God stil is, wat doen ek wanneer hy stil is? Weet wat is eintlik baie eenvoudig. Eerstens, nader tot God. Bekeer van jou sondes, bely jou sondes en vra God vir vergifnis. Wanneer God ons aandag probeer trek deur stil te wees, soek sy aangesig soos jy dit nog nooit gedoen het nie. As dit nodig is om te vas, vas. As dit nodig is om te bid, bid. As dit nodig is om 4:00 in die oggend op te staan om gebedstyd te hou, doen dit. Maar ons het nodig om die Here se aangesig te soek dan. As hy sê nader tot my en ek sal tot jou nader, geliefdes, nader ons vandag al, nou al. Wanneer ons sonde in jou lewe is, bekeer daarvan, vra vergifnis, dat jy in geregtigheid voor God kan staan. Dat jy uit die fase van rebellie kan uitkom
en in gerechtigheid kan staan voor God. En ook zodat jy dan gereed kan wees om sy opdragte te kan gehoorsaam. Derdens, wanneer ons een sekere uitkomst in gedachte gehad het, los die gedagtes. Hou op om die Here voor te skryf wat om te doen. Hy is God. Stel Godse heerskappy eerste, soek allereerst sy koninkryk en geregtigheid, dan sal al die ander goed vir jou bygevoeg word. Die vierde punt, leer om op God te vertrou. Leer dat hy koning van jou leven is. Leer dat hy in beheer is en dat hy jou nie in die steek sal laat nie. En laastens, laat toe dat die stilte jou leer hoe God sy stem klink. In die stilte is het baie keer wanneer ons nodig het om te leer hoe klink my eie stem ook. Dit is in tye van stilte wanneer ons agterkom hoe belangrijk God sy stem is. En hier leer jy om God sy stem te ken vir sy hart en nie vir jou sak nie. Dit is in oomblikke van stilte waar ons kan besef wat God sy stem vir ons lewens regtig beteken. En ek wil afsluit met hierdie volgende gedagte, dat Jesus het het vir ons moontlik gemaak om die Vader sy stem te leer ken. Toe hy vir ons in die kruis gesterf het, het hy het vir ons moontlik gemaak om verhouding te kan staan met God, om geregtigheid te kan wees met God. En as gevolg daarvan, het hy actief die vrymoedigheid om na Vader toe te kan gaan en te kan sê, Dad, ek hoor u nie. Want as na die Here toe kan gaan en sê, Here, u is stil. En het Jesus het gemaakt dat ons in genade na die Here toe kan gaan en vir hom kan vra, Vader, waar daar ook al sonde in my leven is, as er sonde is wat maak dat ek die stem nie hoor nie, wys dit vir my. Vergewe my. Jesus het gemaakt dat die Heilige Gees uitgestort kan word op die aarde, sodat ons die geheime van Vader se hart kon leer. Sodat hy vir ons die woord kan lewe gee en die woord vir ons kan openbaar en kan oopbreek. Hierdie boek wat baie keer net 'n ornament is, wat stof opgaar in ons huise. Weet jy dat dit God se woord is? Weet jy dat dit geskryf is om met ons te praat? Dit is nie daar mooi te lyk in jou huis nie. Dit is nie daar om oop te lê en om snaakse goed in die nag van jou bed al weg te hou nie. Dit is daar om jou lewe te verander. En Jesus het dit vir ons moontlik gemaak om die tafel van die Here te kan sit en te kan verstaan en te kan weet. Here, al is u stil, is u besig agter die skerms. Here, al hoor ek u nie, kan ek weet en kan ek die vertroue hê dat u is besig om vir my te veg. En ek wil u uitnooi vanaand wanneer u na die nagmaaltafel toe gaan. Om vir 'n oomblik net real te wees met die Here. En baie keer sal ons as gesinne of ons sal as paartjies of hoe ook al saam nagmaal gebruik. Maar ek wil jy vanaand uitdaag. Gebruik vanaand nagmaal by jouself. En wees vir 'n oomblik real met die Here. Jy kan maar jou maskertjie afhaal. En eg voor die Here wees. As daar sonde is, wat in jou leven is, wat jy moet bely, dat is nie beter tyd as nou nie. As jy nodig het om te leer om op die Here te vertrou, terwyl jy nagmaal gebruik, Here, vergewe my ongeloof, help my, help my. Maar bo dit alles, vra die Here
om weer sy stem in jou leven te laat geld. As jy die nagmaal gebruik, sit hom weer as koning van jou leven. Bely dit as jy enige voorafgestelde idees gehad het van hoe God vir jou moet wees. En gee oor. Op die einde van die dag is het so veel makkeliker om te weet, my leven is veilig in die holte van die Here sy hande. Die skepper van hemel en aarde, my leven is in sy hande. As wat ek het self probeer hanteer. So ek wil jy uitnooi, om asseblief na die nagmaaltafel toe te gaan. Los vir 'n oomblik, al die ander goed, en wees jy net jy voor God vanaand. Ek ervaar daar is iemand vanaand hier wat met lewensseer sit. En jy sê jou seer het al soveel geword dat daar nie 'n manier is
hoe die Heere jou kan gezond maken. En ek wil die leen kom bind vanavond in die naam van Jesus. En ek wil kom lewe spreek oor jou lewe. Heere, op hierdie oomblik bid ek dat u daar die seer sal kom genees. Heere, mag u nou woord spreek. Heere, daar die seer het lang genoeg u stem uitgedoof. Daar die seer het lang genoeg uit desperaatheid geroep, maar die plek gevat van die troon waarop u mag sit. En Heere, ek bid vanaand dat u met daardie seer sal kom werk, dat u met daardie seer sal kom deel. En Heere, dat u 'n nou woord sal spreek op hierdie oomblik. En Vader, dat u sal genesing bring. Heere, dankie dat ons vanaand kon weet. Heere, u wil met ons praat. Heere, u is 'n verhouding God. En Heere, u is altyd naby. Baie keer is dit ons wat ons harte van u verwyder. Dit is ons wat ons self baie keer van u vervreemd, Heere. Maar ek vra vanaand, Heere, ten spyte van ons gejaagdheid, ten spyte van al die klank in ons lewens wat u stemmig uitdoof, Heere, mag ons u stem hoor. Heere, mag ons u stem leer ken. God, I pray that we will be a people who acknowledges the voice of God. May we be a people who hear the voice of our shepherd. May we follow that voice. Heere, mag ons daardie stem volg wat uitroep. Heere, mag u ons genadig wees vir wanneer ons uit ons eie doen en late u stem uitdoof. Maar Heere, mag u genade so groot wees dat ons die stem weer sal hoor. En Heere, dat ons sal weet wanneer u stil is, ons u kan vertrou met die wete u is in beheer. Heere, mag u guns en die seën ons vooruit hardloop hierdie week wat voorlê. Vader, mag u aangesig oor ons verhef en aan ons vrede gee. Heere, mag ons iets beleef van u hart hierdie week wat voorlê. Heere, mag ons u stem op nuwe maniere leer ken. Heere, mag ons drome droom, mag ons gesigte sien. Heere, mag ons u selfs hoor soos wat ek nou praat. Heere, mag ons u duidelik hoor. Ons eer u vir u woord, in Jesus se naam. Amen. Baie dankie geliefdes, mag jy 'n geseënde week hê, totdat ons mekaar weer sien. Onthou, volgende Sondag aand het ons weer ons kerssangdiens, jy wil dit nie mis nie, en mag jy regtig 'n geseënde week hê, totdat ons mekaar weer sien.